Hallo, ek is Eddie Goldberg en is aangeskakel by AgriScoops, die middelpunt tussen die boer en die verbruiker. Ons gesels vandag oor grondgesondheid. Ons gesels vandag met die bemarkings- en ontwikkelingsbestuurder vir Rovensa Next in Sub-Sahara Afrika, Stefan Maree. Rovensa Next is 'n multinasjonale maatskappy wat biologiese oplossings bied vir produsente wat meer volhoubaar wil boer. Wat behels grondgesondheid? Grondgesondheid is 'n term wat deesdae baie gebruik word in landboukringe. Grondgesondheid verwys na die vermoë van grond om sy funksies effektief te vervul, insluitend die ondersteuning van plantgroei, die bevordering van biodiversiteit, die regulering van water en voedingsstowwe en die weerstaan van erosie en degradasie. Gesonde grond het 'n gebalanseerde fisiese, chemiese en biologiese samestelling wat volhoubare landbou en ekosisteemdienste moontlik maak. Kan jy asseblief meer uitbrei rondom die fisiese, chemiese en biologiese aspekte van gesonde grond? Sekerlik. Gesonde gronde beskik oor die volgende fisiese eienskappe: Goeie struktuur, dit wil sê gronddeeltjies wat op so 'n manier aan mekaar vasgeplak is dat daar genoeg spasie is tussen die gronddeeltjies vir water en lug. Mens wil graag hê die grond moet lyk soos die binnekant van 'n spons met aaneenlopende kanaaltjies waarin water en lug kan beweeg. Lug is belangrik in grond omdat die plant se wortels suurstof nodig het om voedingsstowwe te kan opneem. Wat betref chemiese eienskappe, is gesonde gronde se pH, oftewel hoe suur of alkalies die grond is, gewoonlik rondom 6,5, met ander woorde effens suur. Verder bevat gesonde gronde genoegsame minerale, onder andere stikstof, fosfaat en kalium, om plante optimaal te laat groei en voortplant. In terme van biologiese eienskappe bevat gesonde gronde 'n hoë en diverse populasie van mikro-organismes wat rolle speel in die afbraak van organiese materiaal, die vrystelling van minerale uit grondpartikels en die onderdrukking van peste en plaae, onder andere. En wat kan boere doen om grondgesondheid te bevorder? Ons kan volgende week gesels oor die aksies wat boere kan neem om gronde se gesondheid te verbeter. En dit was die bemarkings- en ontwikkelingsbestuurder vir Rovensa Next in Sub-Sahara Afrika, Stefan Maree. Hy het met ons gesels oor grondgesondheid. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het.